Right, ons is hier by Adrian. Adrian, wat is jou van? Jy's in? Graad 10. Adrian is in graad 10 en ons het hierso het Adrian 'n graad 10 LO taak gedoen. Dis 'n bordspeletjie. So Adrian, hoe werk hierdie bordspeletjie? Ek sien dit lyk soos 'n rugbyveld wat jy hier het. Ja, so dit is dryfins wat 'n mens speel maar net op 'n bord. So jy begin in die middel, dan die jongste een begin en dan is daar soos iemand van die ander span kan 'n vraag vra, maar as jy 'n ekstra persoon het wat dit nou onewe span sal maak, kan hy die vraag vra. So die jongste een begin en dan word hy vrae gevra. So as hy een reg het, kan hy 2 tot 3 vorentoe skuif, hang af van die vraag, hoe moeilik die vraag is. Maar as hy hom verkeerd het, moet hy ook 1 tot 2 terugskuif, hang af hoe maklik of moeilik die vraag was. Okay, gee vir ons een vraagie wat maklik is. Daar lees ons 'n vraag. Kom ons, wie is bekend vir vinnige dreë? En Okay, en dan dit sal wees. Cheslin Kolbe. En dan as jy Cheslin Kolbe, dan gaan jy nou jou lyne vorentoe. As hy in die middel sou wees, sou dit 2 vorentoe wees. Okay, skitterend. En dan sê vir my, wie wen dan? Die persoon wat naaste kom in die kant wanneer die vraag klaar is. Okay, so daar is hy. Dit is nou Adrian Herbst van die Vossies wat 'n bordspeletjie geontwikkel het vir lewensoriëntering. Baie dankie, basie, dit lyk sommer sharp, hoor. Iemand kan hierdie ding vir ons monetiseer en dan moet jy tantieme kry. Ek dink dis 'n goeie idee.